wat daai pragtige kaartjies vir ons gemaak het. Julle, ons waardeer dit, want julle het dit so uit julle harte uitgedoen. Ek hoop elkeen van julle voel sommer baie bederf vandag. Goed, nou vandag is 'n vreemde diens, want dit is Moedersdag, maar dit is ook kinderdiens, maar dit pas eintlik by mekaar, nê? Want moeders weet hoe om kinders te laat welkom voel. Maar weet julle, die heel belangrikste persoon, wat vir ons eerste gewys het, hoe belangrik kinders is, en hoe ons kinders moet welkom laat voel, was Jesus. Kom ek lees vir julle saam. En dis ook hoe ons die erediens nou gaan begin. En dis hier in Markus 10. Die disippels wou die kinders wegjaag. Hulle wou gesê, nee, Jesus het nie tyd vir julle nie, hy is besig met belangrike gesprekke, met belangrike mense, wat vra het om te vra, julle moet gaan speel. Het julle kinders al dit gehoor? Gaan speel buite. Ons het nou krag vir julle, ons het nou tyd vir julle nie, né? Partykeer maak julle ons bietjie mal, okay. Maar Jesus het toe nou vir hulle gesê, nee. Maar toe Jesus dit sien, was hy verontwaardig en hy het vir hulle gesê, laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie, want die koninkryk van God is juis vir mense soos hulle. Dit verseker ek julle, wie die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. Hy het sy arms om die kindertjies gesit, hulle die hande opgelê en hulle geseën. Nou vir al die besoekers vandag wil ek sommer net vinnig met julle deel. In ons gemeente gee ons hierdie Sondag regtig besondere aandag aan ons kinders. Hulle is ons eregaste. So al ons eregaste, ek wil nou soos Jesus sê, kom bietjie hiernatoe, kom na ons toe. Kom sit hier voor. Al die kinders wat wil. Of jy nou jou sportklere onthou het of nie, jy kan kom. Dis al die laerskoolkinders, maar as 'n hoërskoolkind ook wil kom saam oefen, is jy ook welkom. Daar sy. Julle kan tot en met daai derde ry nog vol sit, hoor. Daar sy. Joei, is lekker baie kinders vandag, dis wonderlik. Is dit nie lekker nie, vriende? Om so 'n gemeente te hê met so baie kinders. Hierdie is die kerk. Dis die toekoms van ons kerk. Hierdie moet ons harte so opgewonde maak. Daar sy. Ag, weet jy, as julle nie kan inkom nie, daai groot sterk manne, julle gaan sommer nog daar inpas. Wonderlik. Goed. Tannie Anne-Marie, ek dink daar was al een ander kinderdiens so baie kinders, né? Jo, dis nou lekker. Goed. Alraai, julle. Eerste belangrike ding wat ons moet hoor wat die Bybel vir ons vandag gesê het, is Jesus wil hê julle moet na hom toe kom. Hy sê julle is welkom by hom en julle is baie belangrik en die derde belangrike ding is, hy sê ons groot mense moet soos julle word. So julle moet ons bietjie leer. Okay. Ons weet nie altyd die beste nie, ons moet by julle leer, so vandag gaan julle ons leer. Okay. Vir die groot mense sê hierdie teks vandag, ons moet ons harte aanpas en verander om soos kinders te word, want anders gaan ons nie in die koninkryk inkom nie. So dit sê vir ons moet leer dat ons die Here nodig het, soos wat hierdie kinders die Here nodig het. En ek weet nie van julle nie, maar ek wil nie in die pad staan van hierdie kinders se pad na Jesus toe nie. En dis hoekom ek vandag selfs bereid is om ook 'n sweetpak aan te hê. Het julle maar ooit in 'n sweetpak gesien preek? Nee, ek ook nie, hoor. Dis 'n eerste en toe kom 'n dominee uit my verlede hier aan. En nou sien hy my in 'n sweetpak. Hoppapalala. Okay, maar ek doen hierdie sodat julle 'n ontmoeting vandag met Jesus kan hê, want dit is hoe belangrik julle vir my is en vir Jesus is. Okay. Is julle reg vir dit? Goed. Nou, daarom kan ek vir julle almal welkom sê vandag in die Here se naam. As ons so maak, sê ons, die Here sê vir jou welkom. Genade en vrede vir elkeen van julle. Van ons God, ons Vader, ons Pappa, van Jesus Christus wat vir jou in die kruis gesterf het, en die Heilige Gees wat nader is aan jou as jou eie asem. Amen. Nou gaan ons staan en ons gaan lekker liedjies saam sing, en ons gaan hierdie liedjies sing net vir Jesus. Okay.
Goed, so ek wil vir die hele gemeente nooi, kom ons staan en dan sing ons saam met die kinders, dat dit vir hulle somme ekstra spesiaal en lekker is. Ja, julle kinders, kan ek die kleintjies vra om hier voor te staan? Hier is nou nie genoeg plek vir die grootes ook nie. So kom julle 2 voorste rye, Walt, gaan jy maar hier voor, al die kleintjies gaan staan gou hier voor. Blom, julle kan ook nog hier voor, julle girls, kom staan vir my hier voor. Julle groter kinders gaan saam met my hierdie kant staan om ons te help. Okay, Arno, is dit reg? Okay, kom julle, kom, jy kan maar ook gaan, julle kleintjies, kom julle gaan. Daar's 'n orrelytjie, julle op. Hier is daar 'n lekker plek vir julle. Goed. Sal julle seuns my hier voor help? Jy kan ook opgaan, Boetie, jy kan ook, wil jy nie? Gaan nie. Wil julle eerder hier bly? Dis reg, Stoffel. Okay. Is julle manne daar reg, Carly? Wil jy nie voor by my kom saam met my te help nie? Julle al tweekie, julle al twee kom staan hier voor by my. Daar sal kom help julle girls my. Dankie. Ian, oor aan jou. Who's the king of the jungle? Who's the king of the sea? Who's the king of the universe? Who's the king of the universe? Call him G-E-S-U-S. Who J-E-S-U-S. Jesus is the king of the jungle. Jesus is the king of the sea. Jesus is the king of the universe. And Jesus is the king of me. Wie is die koning van die oerwoud? Wie is die koning van die seewoud? Wie is die koning van die groot heelal? Wat alle zijn naam is E-S-I-S. Wie E-S-I-S. Jesus is die koning van die oerwoud. Jesus is die koning van die seewoud. Jesus is die koning van die groot heelal. En Jesus is die koning van my hart. Jesus is die koning van my hart. Jesus is die koning van my hart. He's able, he's able. I know my God is able. I know my God is able to carry me through. He's able, he's able. I know my God is able. I know my God is able to carry me through. For he has healed the broken hearted. He has set the captives free. Heal the sick, raise the dead, and walk upon the sea. He's able, he's able. I know my God is able. I know my God is able to carry me through. He's able, he's able. I know my God is able. I know my God is able to carry me through. He has healed the broken heart. He can set the captives free. He heals the sick, raise the dead, and walk upon the sea. He's able, he's able. I know my God is able. I know my God is able to carry me through. He's able, he's able. I know my God is able. I know my God is able to carry me through. Volgende ene ken julle goed. Onthou julle dit borrel in my. Is julle reg vir hom? Okay, nou hom gaan, Hou die hele wêreld. het jy nie die borrel in my nie. Okay, goed, hy hou die hele wêreld in my hand. Toe maar ons sal volgende keer weer dit borrel in my sing. Hy hou die hele wêreld in sy hand. Hy hou die hele wêreld in sy hand. Hy hou die hele wêreld in sy hand. Hy hou ons almal in sy hand.
vir mamma. In sy hande hou vir pappa en vir mamma. In sy hande hou ons almal in sy hand. Hy hou vir boetie en vir sussie. In sy hande hou vir boetie en vir sussie. In sy hande hou vir boetie en vir sussie. In sy hande hou ons almal in sy hand. Hy hou die kleinste, fynste babietjie. In sy hande hou die kleinste, fynste babietjie. In sy hande hou die kleinste, fynste babietjie. In sy hande hou ons almal in sy hand. Hy hou die grootste dinosaurus. In sy hande hou die grootste dinosaurus. In sy hande hou die grootste dinosaurus. In sy hande hou ons almal in sy hand. Hy hou ons almal in sy hand. Jesus hou elke liewe een van ons in sy hand. Die kleinste ou fynste babietjie is 2 klein babietjies hier vandag en die grootste oupa en ouma en die grootste diere hier op aarde, hulle almal hou Jesus in sy hand. En selfs partykeer boetie wat jou mal maak of sussie wat jou kwaad maak, hy hou hulle ook in sy hand. Jan, gaan ons nou kyk hoe dat die voeltjies goed. Ek gaan nou weer vra dat julle almal gaan sit, dan gaan ons hartjies laat rustig word. Goed, maats, ons sing hierdie liedjie soos 'n gebed, né? Julle kan nog steeds hier voorkom sit as julle wil, Nicole, of wil julle eerder al by pappa en mamma? Okay, 100%. Goed. Julle kan daar langs staan nie inskuif, hoor. Haar naam is Tannie Marie-Louise. Okay, goed. Maatjies, ons gaan hierdie liedjie sing soos 'n gebed. In ons hartjies wil ons nou hê dit moet rustig raak en ons gaan met Jesus gesels terwyl ons hierdie liedjie sing, okay? So ons gaan nie nou met hierdie liedjie aan enigiets anders dink as Jesus nie. Okay? Want hierdie liedjie is woorde wat uit die Bybel uitkom. So luister mooi wat wil Jesus vir jou met hierdie liedjie sê. Dankie julle. Kyk hoe dat die voeltjies vlieg, somme so hoog daarbo, God laat al die voeltjies vlieg, hoog daarbo. Hy doen soveel meer vir my, ek sal altyd dankbaar bly, en my nie bekommer nie, hy is by my. Kyk hoe dat die lelies groei, so mooi, God laat al die lelies groei, oh so mooi, hy doen soveel meer vir my, ek sal altyd dankbaar bly, en my nie bekommer nie, hy is by my. Kom ons sit ons kykies by mekaar. En ons oogies toe en dan dink ons net aan Jesus. Here God Almagtig, baie, baie dankie dat U vandag hier by ons is. Here, dankie dat U in ons hartjies besig is om met ons te praat. Here, dankie dat U vir ons kom sê dat U ons so liefhet, dat ons baie spesiaal is vir U en dat U 'n baie spesiale plan met ons lewe het. Here, ons kom bid vandag, dat U ons sal help om baie mooi te luister, wat U in ons hartjies fluister. Dat ons sal weet, U wil 'n boodskapie vir ons kom gee, en dat ons oortjies moet spits, en ons harte moet oopmaak, sodat U met ons kan praat. Ons kom bid dit, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat ons weet, U is ons pappa, en U het vir ons aan die kruis gesterf. In Jesus se naam alleen. Amen. Goed, maats, is julle reg vir Elsa en Japie? Ek weet nie, hulle kry 'n bietjie koud vanoggend, want ek weet nie of hulle sommer vinnig gaan uitkom nie. So ek dink julle gaan moet hard skree wild. Ek weet julle is moeg van die sport gister, nê.
Maar ek gaan julle nog laat oefen, moenie worry nie, okay? Is julle reg? Gaan ons bietjie vir eerste vir Elsa roep, nee? Ons het laas keer vir Jaapstert eerste geroep, okay? Kom ons gee vir Elsa 'n kans, okay? Is julle reg? Ek gaan tot by 3 tel en roep ons vir Elsa, is julle reg? 1, 2, 3. Elsa! Ek dink sy slaap dalk. Maar sy is mos bietjie skaam ook. So kom ons skree maar nog 'n keer, okay? Is julle reg? 1, 2, 3. Elsa! Hallo Elsaatjie. Askies? Och, ek kan jou nie mooi hoor nie, maar as jy hartseer my liefie. Hallo mooitjies. Hallo Elsa. Gaan dit goed met julle? Jene Elsa, maar dit lyk daarom of dit glad nie goed gaan met jou nie. Is alles okay? Tannie Madeleine, ek is net so moeg en ek weet nie watter kant toe nie. Shame, voel van julle op partykeer so. Hallo maat. Hey, hallo. Wie was lelik met jou, Elsa? Wie kort 'n pak sla? Ek sal hulle sommer nou dadelik weet kry. So 1, 2, 3, dan is hulle op hulle plek. Hierdie arms is gebou om te hou met pap en vleis. Gebou om te hou met pap en vleis, ja. Okay, Japie, word jy maar net eers vir ons bietjie rustig. Hoor, haal vir my asem. Tannie Madeleine, Ja? ek het gehoor hier word oefeninge gedoen vandag. So ek is nou so reg soos 'n Red Bull om te reis. Ek wil sommer nou die adrenalien deur my are voel pomp. Ek is reg om te gaan. Oei. Op julle merke gereed. Hier gaan ons. Tannie, waarheen Okay. gaan ons? Nee, Japie, ek weet nie. Eintlik ek dink jy ons gaan iewers heen nie, hoor. Sorry. Maar Jaapstert, het jy klaar daai Red Bull in? Want dit lyk vir my of jy klaar al 3 in het. Nee, Tannie, ek drink nie daai goed nie. Sorry. Okay, ek's bly. Is julle ook al so reg soos Jaapstert vir hierdie dag? Ek sien RW is reg. Is jy reg, Johan? Kom ek Nee, van julle sien ek het sport gister gehad, so hierdie spiere is nog lam. Ai toggie. Maar Jaapstert, voordat ons nou begin hardloop en dinge doen, kom ons hoor net eers hoe gaan dit met Elsa, want dit klink vir my haar hartjie is nie lekker nie. Ag Tannie Madeleine, ek voel nie so reg soos 'n Red Bull nie. Ek weet self nie lekker wat aangaan nie, maar ek voel eintlik in my hartjie ook so wild besig soos Japie nou. Maar dit gaan glad nie lekker nie. Ek probeer my beste om by alles uit te kom, maar ek kan net nie meer nie. Maar ek hou maar aan want ek is bang my juffrou hou nie meer van my nie of mamma is nie meer trots op my nie en ek's bang as ek nie dinge doen wat ek altyd gedoen het nie, dan gaan ek ook nie meer maatjies sê. Elsa. Ek voel ook partykeer so. Voel van julle maatjies partykeer so moeg. Ag, en dit voel of jy nie meer krag het om alles te doen nie, maar jy's bang. Wat gaan jou meneer en jou juffrou sê en wat gaan pappa van my dink? Voel julle partykeer so? Nee, dan voel ons moeg. Tannie Madeleine. Ja, Jaapstert. Sy het gesê die lewe jaag haar. Hoe kan die lewe haar jaag? Die lewe is mos nou nie 'n persoon nie. Hoe jaag die lewe mense dan? Man, Japie, ons bedoel eintlik maar net daarmee dat dit voel asof daar eintlik so sweep agter ons wat is wat die hele tyd ons aanjaag soos koeie. Wie van julle kom van die plaas af? Dit voel asof die wêreld soos agter ons met 'n sweep slaan. Dit is nie regtig die wêreld nie, maar ons voel net die hele tyd so gejaag, so asof iemand ons die hele tyd aanjaag. En dis nie altyd lekker nie. Dit is so Tannie Madeleine, as jy voel jy op dan gaan jy in die moeilikheid kom en dit voel of jy nooit goed genoeg is nie en ons altyd nog iets wat jy moet doen en dit voel altyd of jy te veel foute maak en dan voel dit of jy moet beter wees as wat jy is. Ja, ek dink ek het die antwoord vir jou. Wees net beter. Japie. Nou spot jy my terwyl ek nog so hartseer is sies vir jou. Ag, ekskuus Elsa, ek grap sommer net. Ek wil jou eintlik net laat beter voel en jou bietjie laat lag, man. Ag, weet jy Elsa, Japie het eintlik 'n goeie idee dat ons moet lag en party goed moet doen wat lekker is, want lag laat ons beter voel, maar Japie, jy het nou nie die beste plan uitgedink nie, om nou 'n grappie met jou liewe maatjie te maak nie. Maar Jaapstert is eintlik reg, nê? Partykeer moet ons bietjie die lewe geniet en lag, nê? Sulke lekker goed doen. Stem julle saam? Okay. Jo Tannie, ek wens ek kan weer bietjie lekker gaan swem en bordspelletjies speel en laat ek vir Japie sy simpel grappies kan lag.
Simpel grappies. Nou praat jy sommer nonsies, my grappies is nie nonsies nie. Ja, Jopie. Weet julle wat is vir my moeilik? Ja, Job sterk. Partykeer raak ek moeg om die hele tyd die regte ding te doen. As mense my kwaad maak, dan probeer ek om nie lelik te wees nie. En as juffrou sê ek moet stil bly, dan probeer ek erg my bes, al glo julle my nie. Maar dit is daarom baie moeilik. En ek probeer ook om partykeer maatjies te help wat nie lekker voel nie. Maar ja, dit maak my bietjie moeg partykeer. Dit is so, Japie, partykeer om die regte ding te doen. Maak ons ook partykeer moeg, stem julle saam? Ja. En Jesus vra vir ons om regtig baie mooi goed in hierdie lewe te doen. En dan maak dit ons maar partykeer moeg. Maar weet julle twee, ek het 'n plan wat ek dink julle albei sal help. Ek dink ek het 'n belangrike boodskapie wat ek in die Bybel gelees het hierdie week. Kan ek dit met julle deel? Vertel ons asseblief. Maar voordat ek dit met julle deel, wil ek julle eers bietjie 'n demonstrasie wys. Dis die groot woord. Ek wil julle eers bietjie laat oefen, want ek dink van hierdie maatjies is hier net vir die oefen. En dan wil ek hulle so bietjie ietsie leer oor dit, okay? Dan gaan dit julle ook help. Is dit reg so met julle? Ja, Annie. Okay, goed. Is julle reg vir oefen? Maar julle moet weet, ek is 'n moeilike afrigter. Ek gaan julle hard laat werk. Is julle reg vir dit, Aje? Ja, nee. Moenie bekommerd wees nie. Ek het darm lekker belonings vir julle, Christian. Moenie bekommerd wees nie, maar hier gaan ek nou eers my afrigter caps opsit. Is julle reg vir dit? Het julle al klaar rugby gespeel? Ons gaan nie hier rugby speel nie, net nou breek ons daai TV. Okay, goed. Is julle reg vir dit? Nou wil ek hê julle moet vir 'n bietjie opstaan, julle klomp kinders. Maar julle gaan 'n bietjie spasie nodig hê. Ek wil vra dat party van julle hier sal kom staan en dan party van julle 'n bietjie hier voor Tannie Adini en oom Zag hierso. Julle kan daar, julle kort bietjie spasie. En onthou, ek gaan die hele tyd dophou wie die beste is daarin. En die bestes gaan 'n prys kry. Okay. Net die bestes kry pryse. Dis mos hoe dit in die skool ook werk, nee. Net die bestes. Johan kry vir jou spot, is jy tevrede daar? Is jy reg vir dit? Okay, onthou jy moet net in jou spasie bly en jy moet genoeg plek hê. En pas op met my daar by die gitaar. Ek wonder, John Drey kom julle twee vir my hier. RW en John Drey kom staan julle vir my hier. Hier's genoeg spasie vir julle. Alright, is julle reg? As ek sê tree aan en ek blaas hierdie fluitjie, dan moet jy soos 'n soldaat regop gaan staan, is dit reg? Okay. Julle moet nou julle oupas wys, julle weet hoe dit gebeur in die army, okay? 1, 2, 3, dan doen ons 100 push-ups. Nee, Japie, joh. Ons almal eet nie pap en vleis soos jy nie. Okay, is julle reg? Ek gaan sê tree aan en dan blaas ek die fluit, dan staan julle reg. Okay, dan gaan julle hoor wat julle moet doen. Is julle reg? Okay. Tree aan. Okay, ons gaan eers bietjie 'n paar strekke doen, dan is hy Aje. Ons gaan begin met die nekkie hierdie kant toe. Ekskuus vir die fisioterapeute as ek dit nie reg doen nie. En dan ander kant toe, lyfie mooi regop. Ek weet nie of julle spasie het nie, maar probeer bietjie jou arms so swaai. Okay, goed. Dan gaan ons hierdie kant toe vat. Daar sy en dan die ander arm hierdie kant toe. Dan wil ons bietjie die maagspier hier loskry. Daar sy en ander kant. Okay, nou hierdie is die moeilike een. Nou gaan jy af. Ek wil kyk of jy tone raak. Eers voete bietjie uitmekaar uit om dit maklik te maak. Dis baie maklik. Daar sy en dan bietjie nader aan mekaar. Is jy reg? 1 2 3. Okay, mooi en nou teen aan mekaar. Laat ons sien wie kan voete raak. 1 2 3. Okay. Goed. Alraai julle, nou wil ek julle moet bietjie op die plek vir my hardloop. Laat ek bietjie sien. Bene op. Goeie werk. Ian en Hanru. Hier's lekker baie kinders, ek gaan julle hulp nodig hê. Julle het so goed gedoen met hierdie eerste ronde. Kom, julle gaan elkeen 'n koekie kry. Daar sy kry vir jou een daar Walt. Ian, gaan jy vir my daai kant toe? Hanru, jy kan hierdie kant kry, baie dankie. Harsha, julle almal kry 'n koekie. 'n Koekie vir deelname. Daar sy. Okay, die wat reg is, wat klaar julle koekie het, kom ons begin sommer weer. Ons gaan nie te lank rus nie. Ek wil bietjie sien hoe doen julle star jumps. Okay, Zarin, het jy hom? Jy gaan oop en toe.
Oop en toe, laat ons sien. Laat ons sien. Ek sien 'n geloofie. Kom John Drey, kom, op. Kom Erwie. Ek wil sien. Ja, hoekom doen julle twee poppe niks? Jammer Tannie, jammer. Ek watch vir jou. Okay. Nee, dit lyk vir my goed, is julle mense tevrede? Het hulle goed gedoen? Okay, well done. Hulle kan nog 'n ronde koekies kry, Ian. Goeie werk julle. Okay, hierna kom die grootste, moeilikste ene. Het jy nog een koekie gehad nie? Gaan kry, jy moet 2 kry. Jy regtig, jy moet 2 kry. Oom Etienne, jammer, hier gaan moet gestofsuig word na die diens. Okay, almal se koekies. Nou, terwyl julle koekies kry, nou moet julle mooi luister. Hierdie is die grootste ene van die dag. Julle moet gaan hardloop, maar oom Ian en oom Andrew gaan saam met julle gaan en tannie Annemarie. Tannie Annemarie gaan die kleintjies kyk. Ek wil hê julle moet almal om die kerk gaan hardloop, maar julle moet 5 keer om die kerk hardloop. Maar wag eers voor julle gaan. Hoor nou mooi. Ek wil hê die groot manne, Walt, Nico, Johan, ja? Kan ek en jy op ook saam hardloop asseblief? Ek dink ja. Ons wil ook 'n koekie hê. Maar iemand gaan julle dalk 'n lift moet gee. Okay, luister gou mooi julle. Julle gaan groot manne, julle moet ten minste 5 keer omhardloop. Ek weet julle kan. Julle het dit in julle. George, 5 keer om. Maar julle moet asseblief nie 7 keer om die kerk hardloop nie. Net 'n val hy. Net 'n breek hy af, okay? So 5 keer om die kerk. Die ander maatjies, julle kan net kyk hoe ver kan julle kom, okay? As julle nie 5 kan doen nie, moenie bekommerd wees nie. Okay, maar julle mag nie 'n druppel water drink nie. Ek kyk vir julle. Julle moet ook, julle almal huisel, al julle kleintjies ook. Julle gaan gehelp word. Dan sy Andrew Ian, julle kan met hulle gaan. Dan gaan ek gaan met pappa en mamma praat. As hy Christa, moet jy nie gaan nie. Goed vriende, ek wil hierdie oomblik gou gebruik om met julle so 1 of 2 ernstige goedjies te bespreek. Die eerste belangrike ding, die eerste belangrike ding wat ek vir julle wil vra om raak te sien is dat hierdie is ons lewe. Dit wat hier gebeur het met die kinders. Daar's altyd iemand wat sê nog bietjie harder, gaan vinniger, gaan verder. Jy kry net pryse as jy die beste is. Hierdie is die wêreld waarin ons kinders groot word, maar dit is die wêreld waarin ek en jy leef. Ons word die hele tyd aangejaag deur hierdie belonings wat ons gaan kry by die wêreld, of dat iemand gaan beïndruk wees met hoe goed ek dit nou gedoen het, of dat iemand gaan kwaad wees as ek dit nie so goed gedoen het, soos wat hulle van my verwag nie. En dis wanneer ons sê, dis die wêreld wat ons jaag. En in werklikheid word ons dan eintlik slawe. Ons word slawe van hierdie wêreld en eintlik baie keer slawe van onsself. Want partykeer is dit nie eers die wêreld wat hierdie druk op ons plaas nie. Partykeer is dit nie eers 'n juffrou of 'n meneer of 'n prestasie wat jou jaag nie. Partykeer is dit jou eie perfeksionisme. En jy word 'n slaaf van jou eie perfeksionisme. Partykeer word jou kinders 'n slaaf van jou perfeksionisme. En dit is vir my en jou eintlik moet dit vir ons oë bietjie oopmaak vanoggend om te sê ons word partykeer so rondgejaag. En dan hoop ek soos hierdie kinders vandag gaan moeg word ons moeg en ons word dors. Maar hierdie gebeur op 'n geestelike vlak en dit is wat ek wil vra dat jy vandag sal raak sien as ouer en as elkeen wat hier is. Dat ons op 'n geestelike vlak dors word, dat ons kinders dors word. Hierdie jaar is ons tema dat Jesus is die lewende water. Maar voordat jy weet jy het 'n behoefte aan lewende water, moet jy besef dat jy dors is, dat jy geestelik dors het. En dis hoekom die Here ons uitnooi om na hom toe te kom. Om op sy skoot te kom sit, want hy is die enigste een wat daardie dors kan les. So om dit die proses 'n bietjie aan te help, gaan ek vanoggend vir die kinders ook 'n chili bite gee. Moenie bekommerd wees nie net vir die groter kinders, want ek wil hulle lekker dors hê. Die kleintjies sal net nog 'n koekie kry. Maar vriende, wanneer hulle so dors word, is my hoop dat julle ook sien, maar in my eie lewe het ek dors, ek hunker na die Here en ek skeep hierdie water
lewende water wat ek nodig het, skeep ek so af. Ek maak nie genoeg tyd om daarby uit te kom nie. En maak dit vir jou vandag net weer herinner dat jy moet tyd maak. Soos wat Japie gesê het, hy raak moeg van goeie goed doen. Selfs die mooi goed in hierdie lewe. Selfs die goed wat die Here van ons vra. Die hele eerste deel van Matteus, as ek gou met julle kan deel, die hele eerste gedeelte van Matteus gaan oor die goed wat die Here van ons vra. Die eise wat hy aan ons stel, en dis moeilike goed. Hy sê as iemand by jou linker wang slaan, moet jy die regter wang draai. Jesus stel verskriklike hoë eise. Hy sê, dit gaan nie net oor wat jy doen nie, maar dit gaan ook oor wat in jou kop aangaan en jou hart aangaan. Maar dan kom sê die Here vir ons, hierdie goed wat so hoë eise aan jou stel, hierdie goed wat so moeilik is in hierdie lewe, daar's net een manier hoe jy dit kan doen, en dit is wanneer jy by my kom rus vind. En dit is hierdie pragtige teks wat ons vandag gaan lees. In Matteus gaan ons hierdie pragtige teks lees. Matteus 11, wat Jesus kom sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. Maar wat ek gou met julle wil bespreek, is die versie net voor dit. Jesus kom wys vir ons, wat is die oorsprong, wat is die plek waar jy daai rus kan vind. Hy sê, ek ken my Vader, en my Vader ken my. Nou, daai ken, is dieselfde ken wat in die Ou Testament al gebruik word. Daar's altyd 'n intieme konnotasie daaraan. Dis 'n liefdesken. Dis nie net 'n gewone ken, ek ken jou naam nie, dit is ek ken jou. So wanneer ons in Genesis 4 lees, dat Adam het Eva geken, en sy het swanger geword, praat die Bybel van daardie diep intieme kennis. En dit is daardie kennis waarvan Jesus praat in Matteus. Hy en die Vader ken mekaar werklik. Hulle het 'n intieme liefdesverhouding, en dan nooi hy ons uit na daardie verhouding toe. Hy sê, ek ken my Vader en my Vader ken my. Maar hy sê ook, almal aan wie ek kies om myself te openbaar, ken my ook en ken die Vader ook. So hy nooi ons uit na hierdie liefdes, intieme verhouding, want hy weet dis waar ons ware rus gaan vind. Dis die enigste plek. Ek het nou so ietsie gesê daarvan, van verhoudings, dat as jy hierdie seer voel van 'n ma wat nie meer hier is nie, of 'n ma wat ver is, of 'n kind wat ver is, dan kom herinner dit jou daaraan. Baie mooi, julle kan so lank hier langs my kom staan, ek gesels net nog een woordjie met ons gaan net nog so klein bietjie gesels. Goed. OK, julle staan vir my oomblik stil, ek is amper klaar, net hierdie een sinnetjie. Dit is reg, jy kan hom maar gou gaan berg, want dit is nou baie warm. OK, goed julle, kom, ek gaan nou mooi dit klaar praat. Kom staan gou hier almal hier by my. Wil iemand 'n slukkie water hê? OK, kom, laat ek gou sien wie soek water. Askies, julle mag nie kry nie, hoor. Hierdie is 'n erge oefening. Ek kan nou nie vir julle water gee in die wild, want julle is besig om te oefen. Dankie Liam. OK, ek sê vir julle wat, nog een oefening, net nog een oefening, dan sal ek vir julle water gee, OK? Is dit reg? Is dit reg met julle? OK, cool. Jo, hierdie water is baie lekker. Ek geniet hierdie water. Dit was die moeilikste een. OK, Walt, kom staan net eers gou hierso nog vir my asseblief. OK, heel laaste oefening, is julle reg? OK, ek wil hê julle moet gou op julle hurke gaan, en dan spring julle so op vir my. Arsy. OK, goed vriende. OK, maats, kom ons. Ek wil hê hierdie groot mense moet eers vir julle hande klap, want julle het baie hard gewerk. OK, Ian, sal julle my gou kom help met die water uitdeel? OK, sê gou vir my, nee, hoe dit vir julle gevoel toe julle so dorsie inkom en ek drink hierdie lekker water? Is julle al dors? Het julle al so dors gevoel in julle lewe? So, weet julle wat, ek wou vir van julle kinders nog chili bites ook gee, maar ek sien julle is klaar dors. So ek gaan maar vir julle water uitdeel, OK? Hier's vir julle elkeen water. Kry gou hierso by elkeen water. Ian, kan jy vir my ook een bring aan? Ons gaan vir julle rustig, hier's genoeg water vir almal, ek beloof, hoor. As jy water gekry het, kan jy vir my weer in die bank gaan sit. Baie dankie, daar sy.
Daar sy. Baie mooi, baie mooi. Oeps, 'n Daisy. Baie goeie werk julle, hoor. Dankie Annemarie. Daar sê julle kan maar weer in julle banke sit dat ek gou mooi met julle kan gesels. Julle kan maar julle water drink, hoor. Jy kan maar alles opdrink as jy wil. Blom, het jy water gekry? OK. Christian, het jy water gekry? Het jy nog nie water gekry nie? Nee, maar hier is vir jou. Annemarie, hier is nog 'n maatjie wat nog nie water. Daar sy. Goed. Ek weet van julle sou Coke verkies het, maar water les jou dors baie goed. OK, mooi so. Sê gou vir my, ek wil gaan met julle gesels. Was dit lekker om te gaan hardloop? Nee, het jy dit nie geniet nie? Was dit vir jou lekker? OK, vir party van ons is dit lekker. Nou wil ek julle 'n ander vraag vra. Was dit vir julle lekker om dors te wees? Dis nie lekker om dors te wees nie, nê? Maar toe julle daai water drink, hoe voel julle toe? Was dit vir julle lekker? Baie beter. Het julle gedink as jy nie nou water in jou lyf kry nie, dan is daar moeilikheid? Het van julle gedink julle gaan flou word? Darm nie. OK, maar as julle so aangehou het, was dit 'n probleem, nê? As julle nie water gedrink het vir 'n week lank nie, julle het geoefen, dan sou dit 'n probleem geword het, nê? OK. OK, Christa. OK, ek wil gou hê julle moet gou vir my rustig word. Kom ons haal gou almal lekker diep asem. So saam met my in. Hou hom 'n rukkie en dan gaan ons hom uitblaas. Want ek het 'n baie belangrike boodskap vir julle vandag. Liam, ek wil julle moet almal my gou in die oë kyk. Walt, julle groot manne daar agter ook. Het julle geweet, in ons hartjies word ons partykeer ook so dors. In ons gees, die Bybel sê, ons gaan dors word as ons nie tyd saam met Jesus spandeer nie. Nie fisies dors nie, ek praat van ons hartjies word dors. Die Bybel praat van ons is amper soos 'n bokkie wat in die woestyn loop en ons soek na water. Ons soek na die lewende water van Jesus. As ons baie lank aangaan met hierdie lewe sonder om by Jesus uit te kom, sonder om by sy hart uit te kom, dan word ons hartjies en ons gees dors. Het julle al so gevoel dat julle die Here mis? Het julle al gevoel jy sien nie meer kans nie en jy's te moeg, jy kan nie meer aangaan nie? Dis eintlik omdat ons meer by die Here moet uitkom. Die Here kom nooi ons en hy sê kom na my toe. Kom ons sit gou daai teksvers op, Johan. Lees gou saam met my ons gaan nou daar by hierdie prentjies uitkom. Goed. Lees gou saam met my mooi so. Matteus 11 vers 28 tot 30. Dis Jesus wat hier praat, so ons nou baie mooi luister. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Ons gaan dit gou in die boodskap vertaling ook lees, want ek weet dis vir julle bietjie makliker. OK. Johan, jy kan vir my aangaan. Wil julle die Vader so leer ken? Ek kan julle aan hom voorstel. Daarom wil ek julle uitnooi. Voel julle moeg vir hierdie lewe? Knak julle knieë onder julle probleme en verantwoordelikhede wat julle moet dra? Het julle godsdiens leeg geword sodat dit julle geestelike dors nie meer les nie? Kom dan na my toe, dis wat Jesus sê. Ja, kom wy jou lewe aan my toe. By my sal jy weer die sin van die lewe ontdek. Dan die volgende een, kom luister na wat ek vir jou oor jou lewe wil leer. Ek sal jou leer dat geluk nie is om heeltyd net vir jouself te leef nie. Jy sal ontdek wat dit beteken om nog vir ander mense tyd en liefde oor te hê. Kom ontdek watter vreugde dit bring om te leef soos God wil hê jy moet leef. Dis nie moeilik om so te leef nie. Om die waarheid te sê, as jy so begin leef, sal jy agterkom hoe lekker die lewe regtig kan wees. Nou kom ek verduidelik gou vinnig vir julle hierdie paar sinnetjies wat ons in die Bybel lees. Die goed wat ons by die skool moet doen, wat juffrou die hele tyd van jou vra, huiswerk, die sport wat jy moet doen,
die oefeninge wat jy moet doen, jy gaan slaap partykeer laat in die aand, partykeer is daar maatjies wat lelik is met jou, al daardie goed, laat jou hartjie bietjie leer en bietjie leer word, nê? En jy word bietjie moer. Mila, is ek reg? Jy word so bietjie leer elke keer, nê? Bietjie moer. Nou sê Jesus, dis hoe die lewe is. Daar gaan moeilike goed wees en daar gaan goed wees wat julle moeg maak. So julle moet by my uitkom. Dis wat Jesus sê. Hy sê kom sit op my skoot. Kom sit in my liefde, dan gaan jou hartjie weer vol word. Is dit reg so? Nou ek gaan vir julle vinnig dit verduidelik in 'n storie en dan is ons klaar. So ek wil gou vra. Stel julle vir my 'n gunsie doen. Sal julle gou julle bottels vat en dit vir my net onder by julle voete sit, op agter julle voete dat julle dit nie kan voel nie. Net so agter julle. En dan wil ek hê julle moet gou vir my. Wys gou vir my julle hande dat ek gou julle almal se hande sien. OK. En dan wil ek hê julle moet gou so in julle hartjie vat en dan wil ek hê jy moet gou vir Jesus in jou eie gedagtes gou bid en vra Jesus, help my asseblief om nou mooi te hoor watter boodskap U vir my wil gee. Nou wil ek hê julle moet julle handjies sommer net so vou, dan gaan ons gou na hierdie storie luister. Hierdie is 'n storie van oom Max Lucado oor Pikkenolsie. Hy was 'n wemmel gewees. 'n Wemmel is 'n houtmannetjie. Hulle is gemaak deur die houtwerker Eli en hy het daar bo op die heuwel gebly. Nou wat die wemmels gedoen het, is hulle het daarvan gehou om stickers op mekaar te plak. Swart sticker, sulke kolle, as hulle nie gehou het van iets wat jy doen nie, dan plak hulle sulke swart kolle op jou. As jy sien hom al geval het, dan het hulle eers vir jou gelag en dan het hulle swart kol op jou geplak. As jy hulle hekkies gehardloop het by die skool en jy het laaste gekom, dan plak hulle swart kol op jou. As jy wiskunde gedoen het en jy het net die som reg gekry, dan plak hulle 'n swart kol op jou. Maar daar was ook sterre. As jy mooi goed gedoen het, kon jy goue sterre gekry het. As jy die vinnigste was met die 400 meter, dan het jy 'n sterretjie gekry. As jy baie mooi soet was en jy het iets moois gedoen vir juffrou of vir sussie, dan het jy 'n goue ster gekry. So hulle het geleef vir hierdie kolle en hierdie sterre. Maar party maatjies het meer kolle gehad. En dan as party maatjies kolle gehad het ander mense sommer net verbygekom en vir die lekker vir hulle nog 'n swart kol gegee. Johan, jy kan vir my na die volgende skyfie toe gaan. En ou Pikkenolsie was een van die gewees. Hy het net swart kolle gehad. En later wou hy nie eers meer uit sy huis uit gegaan het nie, want almal het met hom gespot en dan het hy so selfbewus gevoel, dan val hy en dan gee hulle vir hom nog 'n swart kol. En daar was later nie eers meer plek op sy lyf vir al die swart kolle nie. Dankie Johan. Toe ontmoet hy eendag hierdie oulike dogtertjie. Haar naam is Lolla. En Lolla was anders as al die ander wemmels. Sy het nie een kol op haar gehad nie. Sy het nie 'n swart kol gehad nie en sy het ook nie 'n goue ster gehad nie. Sy het niks op haar gehad nie. En hy kon dit nie glo nie. En sy het so gelukkig gelyk. En Pikkenolsie vra haar toe, "Hoe kry jy dit reg, Lolla?" En Lolla sê, "Weet jy wat? Ek gaan kuier elke dag by die houtwerker. Hy is ons skepper, hy is die een wat ons gemaak het, sy naam is Eli. Elke dag gaan kuier ek bietjie by hom, en dan verloor ek al my kolle en my sterre en alles. Jy moet bietjie ook by hom gaan kuier." En die volgende dag besluit Pikkenolsie, hy gaan ook daar gaan inloer. En hy stap so in, en toe hy so instap, dus daar so 'n massiewe lesenaar voor hom, sien julle daar? En daar's 'n groot oom met 'n baard en 'n diep stem. En Pikkenolsie is net so reg om te draai, sê, "Nee, jene, hierdie oom is groot, ek gaan eerder weg." En toe roep die oom Eli hom en sê, "Pikkenolsie." Pikkenolsie stop so in sy skoene. Hy sê, "Oom, hoe ken oom my naam?" En oom Eli sê vir hom, "Pikkenolsie, ek het jou gemaak. Ek is jou skepper. Ek het al baie lank gehoop dat jy by my sal kom kuier, Pikkenolsie. Ek is so bly jy's hier. Kom sit bietjie hier by my en kom kuier by my." En Eli het vir Pikkenolsie opgetel en hy het hom so langs hom gesit, sommer op 'n boek. En daar sit Pikkenolsie en kuier met Eli. En Eli sê vir Pikkenolsie, "Pikkenolsie, ek sien jy het baie merke op jou."
Die Pikenosie skrik homself dood. Hy sê, ek is jammer oom, ek het regtig my bes te probeer. Ek was nie aspirus nie, ek beloof. En oom Eli sê vir hom, jy hoef nie jouself aan my te verduidelik nie. Die ander wemmels, hulle weet nie eintlik waarvan hulle praat nie. Jy moet nie eers jou steur aan wat hulle sê nie. Hulle het jou mos nie gemaak nie. Hulle is net houtmannetjies soos jy. Ek het jou perfek gemaak. Jy is myne. En Eli sê, maar hoe ek is nie perfek nie. Eli, ek kan nie eers goed hekkies hardloop nie en ek kan nie eers goeie wiskunde somme doen nie. Wat is spesiaal aan my? Toe sê Eli, ek het jou uitgedink en jou ontwerp. Presies soos wat ek jou wil hê, want jy is baie spesiaal vir my. En Pikenosie dink so 'n bietjie by homself en hy wonder, kan dit waar wees? Pikenosie sê toe, oom, ek het Lolla ontmoet. Sy het niks skolle en niks sterre op haar nie. Hoe kry sy dit reg? En Eli sê toe vir Pikenosie, daai plakkers sit net vas aan jou as hulle vir jou belangrik is. Daai plakkers sit net vas aan jou as hulle vir jou saak maak. Anderste val hulle net af. En Pikenosie vra, maar hoe kry ek dit reg? Dat dit nie vir my saak maak wat hierdie ander van my dink nie, wat hierdie ander mense van my wil hê nie. Die swart kolle wat op my sit, hoe maak ek dat dit nie vir my belangrik is nie? Toe sê Eli vir hom, Pikenosie, jy moet elke dag by my kom kuier en hoor hoe lief is ek vir jou. Dan gaan dit nie meer saak maak wat hierdie ander houtmannetjies van jou dink nie. Pikenosie sê, dis reg so Eli, ek gaan my bes te probeer, ek gaan môre weer terugkom. En toe Pikenosie so by die deur uitstap, toe sê Eli vir hom, Pikenosie onthou, ek het jou gemaak net soos wat ek jou wil hê en ek is baie lief vir jou. Jy is baie spesiaal. En Pikenosie dink so by homself, ek dink oom Eli bedoel regtig wat hy sê. Ek dink hy is regtig lief vir my. En toe hy dit besef, toe val die eerste swart kol af. Dit is mos net so met ons in die Here, nê? As dit vir ons belangrik is wat ander mense van ons wil hê en wat ander mense van ons dink, dan gaan dit soos hierdie plakkers op ons word. Ek en jy het nodig om by Jesus uit te kom om te hoor dat hy sê, jy is perfek net soos wat jy is. Jy is so spesiaal. Ek het jou gemaak net soos wat jy is. Ek is lief vir jou. En dan gaan dit nie meer vir jou saak maak wat ander mense dink nie. En jou hartjie gaan vol word. Gaan julle hierdie storie onthou van Pikenosie? OK, nou kom ons bid saam en dan gaan ons 'n laaste liedjie sing. Almal se handjies bymekaar. Here Jesus, baie dankie vir elkeen van hierdie pragtige kinders in ons kerk. Here, elkeen so anders. Ons het lang kinders, ons het kort kinders, ons het slim kinders en ons het vinnige kinders en ons het sterk kinders. Here, ons het allerlei verskillende kinders, maar ek weet U het elkeen van hulle gemaak en U is lief vir elke liewe een van hulle. Elkeen is vir U spesiaal en elkeen het 'n spesiale plekjie in U hart. Ek wil kom bid en vra dat U hierdie kinders sal help, maar ook elke ouer, elke volwassene hier sal help om by U uit te kom, Here, om weer te hoor dat U ons lief het, Here, dat U ons aanvaar net soos wat ons is. Here, dat ons nie meer verder hoef te probeer om U te beïndruk of mense te beïndruk nie. Here, dat ons nie hoef te leef vir die goedkeuring van mense nie. Of omdat ons so bang is dat ons mense teleurstel of kwaad maak, dat ons regtig net sal leef uit U liefde uit. Omdat ons weet, ons is veilig in 'n verhouding met U, die almagtige God. Here, ek kom bid asseblief, Here, dat U ons sal help om daai skuif te maak, dat dit vir ons belangriker sal wees wat U dink, as wat mense dink. Dat ons ons beste self sal kan word in hierdie lewe. Here, nie omdat ons dinge moet doen nie, maar omdat ons dit uit liefde vir U kan doen en met vreugde in ons hart. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Goed, maats, julle kan gou vir my by julle pappas en mammas gaan sit vir die laaste liedjie. Dankie dat julle almal hier voorkom kuier het, hoor. Daar sy. Ek gaan geleentheid gee vir die opneem van die offergawes.
Dankie dienswerkers.